En sy lyk uitgerus en reg vir die nuwe jaar. Lindy Malan, goeiemiddag. Goeiemiddag Christie en al die luisteraars. Dit voel soos nou die dag, né, maar hier is ons met 'n splinter nuwe jaar. Maar die weet die 24ste van die nuwe jaar is ook al weer daarmee heen, né? Haai man, regtig. Ja, die helfte maar van Januarie is weg. Dit voel vir my soos 'n lieflike geskenk wat ons kry. Ons maak hom so oop met opwinding. Want wie weet wat lê voor? Niemand nie, dis so lekker. Maar baie welkom terug, kan nie wag nie. En jy dan vandag ook 'n gas hier by ons en dit is Howie Viljoen van Viljoen Juweliers. Howie, goeiemiddag en baie welkom. Middag Christie, baie dankie. Lekker om hier te wees. Dis 'n geleentheid. Ek waardeer. Kan nie wag om alles te hoor nie. Lindy, laat baie. Ek is opgewonde en dankie. Hy het al die pad gery van Woester, maar eintlik van die Parel, want julle staan so wydsbeen. Howie is so bly en dankie. Kom ons val sommer dadelik met die deur in die huis. In 1950 begin jou wat is dit jou oupa? J.L. Viljoen en hy maak Viljoen Juweliers oop in Woester. Ja, Lindy, hy het eintlik begin sommer as 'n oom wat herstelwerk van klein items in de aar gedoen het. Kan jy geloof? In 'n garage. En die klein itempies het later toe nou horlosies geraak en die horlosies het toe nou later 'n besigheid geraak. So toe het hy 'n tipe van 'n juwelierswinkelkie begin. En toe later geskuif en as jy my vra die rede hoekom, miskien maar net na 'n groter sentra toe Woester toe. En toe het hy daar 'n juwelierswinkel begin, maar glad nie die winkels wat ons ken nie. Die tragedie was kort nadat hy daar begin het, het hy gesterf toe my pa 19 was. My pa was nog op daai jaar, ek dink hy het so 3 maande vloot gedoen. Ons van die vloot af terugkom. Ja. So my pa moes die 'n winkel wat in sy kinderskoene was toe begin het op 19. En dit was ek dink die regtige begin van Viljoen Juweliers op Woester en van David nou gewolf na wat ek dink vandag ons is. So hier sit jy nou letterlik vierde generasie van Viljoen Juweliers en jy het 'n vennoot Marley Botha. Maar sê gou vir my, was dit in jou sterre om hierdie pad met Viljoen te loop? Want jy weet die Bybel sê die sonde van jou voorvaders word oorgedra aan die kinders, né? So is dit nou vir jou sonde of is dit nou vir jou seun dat jy betrokke is? Okay, so en was dit jou keuse? Okay, so ek gaan my lewensverhaal vertel. As kind het my ma altyd my vrou lyk hy rok, is die gordyne reg, staan die stoel skeef. En onbewustelik, as jy 'n seun in die huis is, dan is dit van die vraag wat jy vir 'n kind vra. Ek het 'n meisie gehad en haar pa was 'n stadsbeplanner en ek het begin seil en hy het vir my gehelp in die seil en op die einde van die dag het ek stadsbeplanning studeer. Kan jy glo? So na 4 jaar het ek so by 'n firma begin werk en ek was geweldig gelukkig in Tygervallei, daar in Tygervallei area. Maar op een of ander rede kan jy jou nooit regtig losmaak van 'n familiebesigheid. Ja, dit volg jou, né? Hy volg jou en jy worry oor dit, want jy daarmee groot geraak. Ja. En my pa het toe op 'n stadium, toe ek by Amikam was, vir my gesê, hoor jy, ons het 'n werkswinkel begin, wil jy eintlik my broer, want hy was saam met my in die besigheid toe, wil jy nie vir 6 maande kom help om die winkel of die werkswinkel uit te sorteer? Ek het toe gesê ja, nadat ek met my stadsbeplanners baas gepraat het, Junie het ek heil terug Woester toe gery, want het was my ongelooflike werk, die stadsbeplanning. En ek was nog genooi vir die December kersfunksie by die stadsbeplanningsfirma. Ek moes toe ongelukkig vir hulle sê, ek dink die winkel het my ingesluk en dis waar ek wil wees. So, hoe ek daarby uitgekom het, was maar 'n familieding, maar hoe ek ingepas het, is ek het nog altyd 'n liefde vir ontwerp en die mooie in die lewe gehad. Okay. Ek hou van mense. So alhoewel ek dit geswat het, ek sê ek is 'n counterkind, het ek daarmee groot geraak en dit pas vir my perfek in my menswees. Ja, so jy het letterlik onder die tafel groot geword en toe nou, ja, en hier is jy nou geseend om voluit betrokke te raak. Maar jy het 'n pragtige dinamiese vennoot. So dit het ook nou weer sy 'n ander dinamika gebring, né? So Marley is nou hoe lank betrokke saam met jou en het julle nou hierdie pragtige vennootskap wat ons definitief nou so 'n bietjie oor sal praat. Maar ja, so hoe dit gebeur? So Marley, ek was eintlik die dag uit die winkel uit toe kom sy daaraan en gee haar CV. Sy soek toe eintlik praktiese ondervinding vir haar goudsmit graad wat sy besig was om te doen. Ek het haar nie gesien nie, die dame wat haar gesien het gesê, was 'n baie oulike dametjie.
Ek sê, maar Bella, Marley het ingekom, ek sê, Marley, ek het nie vir jou plekkie, ek het nie vir jou geld, maar kom ons kyk of ons dit kan laat werk. En as ek nou reg het, 17 jaar is Marley al by my. Wat wel gebeur het, is dat familiebesigheid het werklike besigheid geraak, waar ek gedink het, Marley gaan die mense hanteer, en ek die winkel bestuur het die omgekeerde gebeur, en Marley bestuur die besigheid, en ek sien die mense, want beide van ons profiele is eintlik dit wat het nou is. Marley is een fantastische strateeg, sy verstaan, georganiseerd, sy verstaan besigheid, sy sit protokolle in plek, heavy disciplineerd, so op die stadium bestuur Marley die besigheid, en ek voel in veilige hande, en een familiebesigheid het nou werkelijke besigheid toe omwentel. Dit is die mooiste story. Ek kan nie wacht, Christie, as ons terugkom om bykie verder te delf, jy weet, in die ongelooflike besigheid, maar vooral die hoogtepunte wat hulle CV, jy weet, ek gaan vir Howie sê, moet bykie braak, so as ons nou terug. Kan nie wacht om te hoor hoe braak en net die na nie. Groot treffer vir Kylie Minogue, Padam Padam hier op Helderberg FM, amperkie 26 minute oor 12, ons is bezig met Business Lunch with Lindy Malan en sy het vir Howie Viljoen hier van Viljoen Juweliers, en ek kan nie wacht om te hoor hoe brek Howie nie, Lindy. Ja, so Howie, weet jy, jy het hier in jou stukkie vir my gesê, jy weet, good things come in small packages, especially jewelry, en ek weet, jy weet, mooi goed is na in jou hart, so verduidelik bykie, wat is dit wat jylle specifiek van hou om te doen en wat jy voel, jy is rarig uitstekend. Ja, Lindy Wiene, ons het so in ons winkel een fotobeeld van waar ons begin het en hoe ons geëvolve het. En ek vat baie keer die personeel soen toe en dan wees ek vir hulle as een foto van my pa en dan staan hy voor een kas en dit wat uitgestel is, is horlosie bande. En dan wil ek vir hulle sê, sien julle waar ons oor die jare gekom het, so horlosie bande was hy uitgestel omdat dit mooi was, he, dis wat hy gehad het, nee, nou is die horlosie bande onder in die kas, want ons het baie mooi juweliers ware, so my pa se winkel was aan die een kant van Woesterse straat, ons het na een groter winkel toe gegaan, om vir die tweede keer gerevamp, die werkswinkel is absolute gespecialiseerde state of met laser equipment, grafeer, soldeer, die hele story, die goed opgeleide mense, en die laaste paar jare waar ons nou is, maak ons net juweliersware van topgehalte vir die publiek, maar ons maak die selle en ander juweliersware vir die publiek om te koop in ons voorraad. En die ontwerpe wat ons kan doen, en waar ons by kan uitkom is legio, eerlik waar, jy kan deesdae enig iets maak, ons het fantastische kontakte oor see opgebou om die beste stene en die beste ontwerpe met die beste metale en die beste toerusting vir mense te maak, so eerlik waar om jouself in so besigheid uit te leef is 'n totale voorreg en vir ek wat esteties ingestel is regtig waar, is 'n liefde vir my en ek kom met elke dag met 'n absolute huppel in my stap werk toe. Maar weet jy nou, ek stap nou ook al, begin nou 'n pad met julle stap en wat my opgeval het is die ding dat jy, dit gaan vir julle oor die, jy weet, vir my is besigheid persoonlik en ek ervaar het met julle ook, so om my prachtige juwelierstuk te doen is 'n persoonlike journey, ne? En ek weet, jy vertel bykie vir die luisteraars oor die hele ding rondom celebrating, jy weet, wat is dit wat julle saam met jou kliënt wil vier? I mean, waar gaan dit? Wat is die emosie daar? Ja, op die stadium is ons slogan ewigheidsoomblikke. En ek dit, vat het mooi vast. So, die lekkerte van ons besigheid, elke oomblik is 'n vrolike en 'n positiewe oomblik. Dis of troues, herdenkings, verjaarsdae. Of net spesiale bederf. Of net spesiale bederf, maar daar is so min negatief in ons bedryf. So, ons maak mooie wele vir sekere tye in mense se lewens wat vir hulle spesiaal is en ons vat daai oomblik vas vir die res van sy lewe. Ag, dis fantasties. En dan daai gedeelte van dit kan nagelaat word en die hele herdenking van daai selfe oomblik kan in die familie afgewentel word. En ja, en ons 'n storie rondom daai stuk, né? Daar's 'n beautiful story om dit. So, wat breek nou bietjie man? Wat is nou van die hoogtepunte wat vir jou uitstaan so deur die jare? Nee, ek dink vir my van die hoogtepunte as ek nou moet sê, die winkel
is een, ons het van een klein winkeltje naar een spogwinkel toe gegaan. En jullie is ook in Waldewee, nee? Dus jullie ook ons daar... Ons het in Waldewee al van voor COVID af spasie waar ons werk. Mm. En ons wil definitief vier jaar die metropool betree. Want ons het een geweldige klomp cliënten van hieraf. Mm. En ons wil het vir hulle ook lekker maak. Ons, ja. Baie van hulle rijd deur na ons toe. Ons wil na hulle toe kom. En natuurlijk met sociale media maak het vir jou makkelijk om mekaar te bereik. Ja. En ek dink die ander ding is dat hoe ons evolve het in die juwelierstukke wat ons gemaakt het, waar ons baie keer aangekoop het by verskaffers, kan ons nou ons eie beeld met ons eie stene, ons eie keuses van stene, die mooiste stukke maak. Ja. En ek dink die afgelope 3-4 jaar is dit vir my waar die grootste vordering was. Stukke wat ek altyd begeer het om te hê in die winkel, maak ons nou self en ons kan dit aan ons kliënte present. Jong, en ek het so'n story oor Fly dat hulle actually op 'n vliegtuig klim en 'n stuk gaan aflewer by 'n kliënt op Ouer Tambo voor hy uitvlieg. I mean, hulle doen sulke goed. Dit is ongelooflik. Sekere Arabier. Het was nogal een Amerikaner, maar ek het hom vinnig ontmoet en die tyd waarin ons die item kon maak was baie beperk. En die einde van die dag, toe hy al in die Kruger Wildtuin was en sy vlug moes vat terug Amerika toe, was ons enigste optie net om hom daar te kry. En het was een fantastische ondervinding. En ek is bezig met die tweede stel van die soortgelijke product vir hom en sy vrou in Tanzanite nou te maak. Ja, so ouwe, jy weet, eenmaal een kliënt, altyd een kliënt van Viljoen Juweliers, jy weet, en dit is weer eens jy bou een familie van mense, en ek weet, jy het ook verwys na Suid-Afrikaners wat nou al in ander lande sit, wat julle nog steeds kontak en sê, hoorie, maar ek wil nou daai of ek wil nou daai. Ja, Lindy, ek dink as ek my pa nou hier gehad het en vir hom kon vertel waar ons nou al besigheid doen, dan sal hy op sy rug val. En obviously sal hy nie verstaan wat sosiale media is, want hy is 'n hele paar jaar terug oorlede. Maar die beginsel is, ons kan die wêreld bedien en is precies wat gebeur. Ja, jy is nou toeganklik vir die wêreld. Ja, en my kliënt wat paar jaar terug dat ek iets gemaakt het, behalwe dat hy weer iets by my kon maak, vertel vir Australier of Amerikaner vir ons, en ons maak hier weer en ons stuur het oor. So, dit is geweldige voorrecht, dit is vir my seker van die lekkerste goed, en met die CAD-sketse wat ons deesdae doen, die kliënt kan vooraf sien, identies precies hoe dat item gaan lyk, en hy kry nie 'n verrassing van iets wat nie reg is nie. En is rarig waar tegnologie so rol speel om besighede te enable, kan ek nou maar sê. So wanneer ons terugkom, Christie, wil ek so 'n bietjie met hom praat oor lesse wat hulle ook maar geleer het en advies wat hy kan gee. Maar dit laat, jy weet, Viljoen Juweliers laat my dink aan 'n boom, nee, met sulke sterk wortels en woester waar hulle begin het, maar nou sprei hierdie takke so uit, jy weet, en the world's your oyster, Howie. So ons is nou weer terug, nee, Christie. Ek meen, daar is hulle wortel in Amerika ook geplant. Net so. In Australië, in Canada, in wherever. Klomp boompies wat bezig is om op te kom. Lindy gesels net hierna verder met Howie. Ons is bezig met Business Lunch met Lindy Malan, moontlik gemaakt deur Venture Workspace, en sy gesels met Howie Viljoen van Viljoen Juweliers. So, laaste klompie vraag, ek kan nie wag nie, Lindy. Howie, so, bezigheid is iets wat lewe, en hy begin in sy kinderskoene, en dan, soos jy nou terecht sê, die bezigheid het nou regtig, dit is nou gevestig, dit is nou, dit is nou 83 jaar later. Wat is van die lesse, jy weet, en die goed wat mens maar so leer, wat jy aan terugdink en dink, ja, dit hou jou nou bo. Wat is die lesse wat jy geleer het? So, as 'n counterkind het die winkel voor jou groot geraak. Ons het net om gepraat, ek onthou het ons kaartjies gestempel daar aan die agterkant van my pa se winkel wat baie primitief was. Nou is dit rekenaars. En ek moet begin deur my pa. En my pa het vir my twee goed geleer. Hy het my baie geleer. Wat vir my uitstaan, die een is bly nederig. Want jy het eerstens 'n verantwoordelikheid teenoor jou kliënt en tweedens dinge kan baie vinnig verander. O, dis waar. En die ander gedeelte was hou op worry oor jou opposisie. Konsentreer op jou besigheid self en wat daar aan gaan. Goeie advies. Ja, so dit was my pa's gedeelte. Oor in myself het ek besef netheid, dissipline en akkuraatheid. As dit nie daar is, kan jy het los. En ek sê altyd vir my personeel, jy kan van die boompie voor die winkels tot in die badkamer kyk. Moet dieselfde story vertel. Precies dieselfde story vertel. Netheid, dis waar. Tel op of het kind of ou mens is,
Dit word raak gesien. En het sorg. Dit sorg. Ek sorg vir jou juwele. Attention to detail. Attention. Elke ding is belangrik. Jou juweelstukkie, jou silwerketjie is vir my belangrik, want ek ag my besigheid belangrik. En dan, wat ek geleer het met Marie se koms, is dat een winkel kan nie net as een familie besigheid geran word. Daar moet discipline wees, daar moet protokolle wees, daar moet stelsel wees. En as dit nie daar is, dan groei jy nie. So, my pa het goed gedoen, maar ons kan nou die groei agterkom wat ons gemis het oor jare as gevolg van dit. En dan die laatste ding dat ek nou onlangs op uitgevind, my dogter is op 'n boot in Amerika en sy werk daar, sy werk van Helen af ook in juweliersware en dit was vir haar geweldige moeilike tyd in Kersfees hierdie jaar wat verby is. En ek moes haar motiveer en my motivering aan haar het vir my weer ook gehelp. Ons moet binne 'n besigheid 'n lewe hê. So dis fyn om net jou af te sloef en te werk, maar jy moet dit ook vir jou lekker maak. Dis jy moet so die waar. Goeie tye hê, jy moet die ontspanne tye hê, jy moet die mooi oomblik hê, maak die winkel en die besigheid vir jou personeel lekker en mooi. En ons probeer regtig as 'n familie daar binne beweeg. Dis so wonderlik. Ek kan die heel dag na jou luister. Dankie. Sê gou vir my, nou loop ek hier hopelik met 'n sak geld rond en so wat sal advies gee nou vir my en luisteraars wat nou die behoefte het om nou hierdie jaar iets regtig spesiaals te laat maak. So wat sal advies gee jy as juwelier? Weet jy Lindy, daar is baie goeie juweliers in die Skiereiland. Daar is baie goeie juweliers in die land. Maar soos in alle beroepe is daar mense wat nie vir jou die regte raad sal gee nie. Ek dink om by die regte ou uit te kom is belangrik en jy moet weet met wie jy werk, want jy wil juweliersware is 'n ding wat keuses gemaak moet word. Nie keuses net deur jou nie, maar keuses van die juwelier af. So die juwelier moet eerstens kennis hê en hy moet kennis hê van waar hy daai item kry. So met stene, daar is geweldige klomp goed. Die origin en die oorsprong en die kwaliteit. Die oorsprong maar ook die slyp en die sertifikaat waar hy mee saamgaan. Ja, want wat weet ek nou? Is dit authentiek? Is die slyp van die steen precies soos dit behoort te wees? Ons het nou met die jare al oor see gegaan na juwelierskoue toe en ons het waarskynlik die heel beste van die beste daar ontmoet en hulle raak ons verskaffers. So alhoewel dit buitelands baie keer gesoos word, is die platform soveel groter en soveel beter en ons kan absoluut soek wat die kliënt benodig. So ek dink om terug te kom, vakmanskap is ononderhandelbaar. Ons gee die product die beste af. Daar is nie enigszins No cutting corners, die karaat van die goud, die steen wat se keser is, die kliënt moet ingelig bly en die regte ding kry. Is regtig 'n fyn proewer. Voel jy nie ook hier, dis 'n fyn proewer. Hierdie is 'n dis 'n ervaring. Dit moet 'n ervaring wees want dit is alles emosioneel. Dit sal my senuwees klaarmaak want ek sal so bang wees ek sluip hierdie ding verkeerd en dan die kliënt. Maar dis nou waar die het in die kundiges hande los. Ja, gelukkig koop ons ons stene by ons is die slypers, maar hy is klaar gesluip. Hy is klaar gesluip, maar die keser daarvan is geweldig belangrik. Maar dis goeie advies hou en ek dink eintlik wat jy sê is doen jou huiswerk en jy moet jou juwelier vertrou. Exactly. En ek dink oor jare leer jy jou kliënte ken. Ja. En dit maak het natuurlijk ook makliker, né? Ja. Want het is altijd persoonlijk. Ja, en ek dink wat ek wil sê is, ons is baie hands-on, so dit gaan nie net oor 'n prys, dit gaan regtig dat ons vir jou die eksklusiewe stuk uniek aan jou maak binne jou prys, né? Want party van ons het minder geld as ander, maar ons moet nog steeds by die antwoord uitkom. So, ek hou daarvan om af te sluit met, Howie, wat is jou droom vir Viljoen, want jou en Marlie se droom vir Viljoen juweliers vir die toekoms? Ons het bepaalde drome dat ons wil uitbrei, maar ons wil nooit kwaliteit daarmee prys gee nie, so daarmee ons is baie starig. Maar die droom wat ons het, is dat ons vir elke ou wat daar instap, die absolute prachtstuk gee wat hy wil hê. Iets wat hy ook kan trots wees, iets wat hy in sy familie kan afwentel. En as ons dit vir die groter metropool in die volgende paar jare kan bied, soos ons dit vir jare al in Worcester doen, sal dit vir my fantasties wees. En ek sal graag my loopbaan op daai manier eendag wil afsluit, deur 'n voetspoor hier te laat en te sê, dit is wat ons kon vermag.
Ag, weet jy wat, ek kry nou eintlik hoendervleis, regtig waar Christie. Alwee, ek wil vir jou en Marley sê uit die diepte van my hart uit mag die Here julle seën en vir julle die paadjie oopmaak. Want ek dink ek hou van jou laaste sin. As ons terugkyk, wil ons 'n voetspoor nalaat. Ons wil 'n impak gemaak hê. Alles tot die goeie. So baie, baie, baie sterkte. Ons is super trots op julle en so dankbaar dat julle kom kuier het. So baie seën vir julle. Baie dankie Lindy, baie dankie Christus se voorreg en dit is baie gemaklik en heerlik by julle. Alles voorspoed vir julle ook. Baie dankie en dit is lekker geweest om te hoor wat jy alles te sê het. Ek het ook 'n e-pos gekry van Ellen. Hy sê, I think if I may say so, as South Africans we have so many problems or challenges to overcome and deal with, that it gives us the courage and ability to do incredible things. Hats off to Howie, loving his work and getting to know him and his journey. So, thank you, en 'n ander gas. Ja, baie dankie en ook 'n plesier en 'n voorreg om jou te ontmoet en baie sterkte met die besigheid vir dankie, ek. Dankie Christine.